Goeiemôre liewe vriende, baie welkom by hierdie week se lesstudiebespreking. Ons kyk hierdie week na die Bybel as die gesaghebbende bron van ons teologie. Ons is in hierdie kwartaal steeds besig met 'n reeks studies in ons Sabbatskool lesstudie oor hoe om die Bybel te interpreteer. Maar voordat ons wegspring met hierdie week se lesstudie, kom ons doen 'n gebed saam. Here, ons dankie dat ons U woord kan open en daaruit kan studeer. En ons vra dat U ons sal help om te verstaan. In Jesus se naam, amen. So in hierdie week se studie, soos ons gesê het, handel ons gesprek oor die Bybel as die gesaghebbende bron van ons teologie. Nou, ons moet verstaan wat teologie is en dat elke mens konstant besig is met teologie. Dit is nie net die teoloog of die predikante wat besig is daarmee nie, maar ook die leke, enige mens wat glo en selfs hulle wat nie glo in God nie, is besig met teologie. Die woord teologie kom van die twee termes in Grieks, theos en logos af. Theos wat God beteken, logos wat kennis of ondersoek beteken. En dus is teologie basies die ondersoek van God, die kennis van God, om te verstaan wie is God. So, selfs wanneer die ateïs die stelling maak dat hy nie in God glo nie, doen hy teologie, want hy maak 'n stelling oor God. En alles wat ons glo, alles wat ons uitoefen as Christene, is deel van teologie. Dit sê iets van wat ons weet en glo van God. En dus, wanneer ons dan teologie doen, is dit baie belangrik om in ons eie lewens te verstaan, wat is die bril waardeur ek hierdie teologie doen? Elke mens op hierdie aarde sit 'n teologiese bril op, wanneer hy na God kyk, en veral wanneer hy na die woord van God kyk. Jy sien, daar is sekere dinge in ons lewe wat beïnvloed hoe ons die Bybel lees en verstaan. En hierdie dinge is goed soos tradisie, dit is ons kultuur, dit is ons wedervaringe in die lewe, en dit is ook ons vorige ervarings met die Bybel. Ook ons verstand is een van hierdie dinge, een van die lense wat binne in hierdie bril kom, waardeur ons die Bybel lees. En so is dit dan ook, dat elkeen van ons se bril uniek lyk, want elkeen van ons se lense is uniek. En dit is dus nie vreemd, dat ons die Bybel uit verskillende hoeke lees, en verstaan nie. Dis nie noodwendig verkeerd nie, want die Bybel is so 'n lewende woord, dis so vol krag en lewe, dat dit spesifiek my behoeftes aanspreek. Dit raak wel 'n probleem, wanneer die lense waardeur ek na die Bybel kyk, nie meer die Bybelse boodskap reg oordra nie. Dis baie moeilik om te identifiseer of my lense gebaseer is op tradisie, gebaseer is op kultuur, gebaseer is op bloot my wedervaringe, my verstand of vorige ervarings van die Bybel wat dalk nie akkuraat was nie. En dit is hoekom 'n introspeksie en ook 'n Bybelse ondersoek, 'n gebalanseerde Bybelse ondersoek so belangrik is. Is om seker te maak dat dit wat ek glo van God, dit wat ek glo oor God, die teologie wat ek beoefen, 'n goeie Bybelse teologie is. In hierdie week se studies gaan ons elke dag kyk na 'n ander lens waardeur ons die Bybel lees. En ons eerste dag se lens vind ons dan in Sondag, wat tradisie is. Tradisie is die gewoonte of die roetine en struktuur waarin ons daagliks lewe. En dit is in op sigself nie sleg nie. Baie van die tradisies wat ons het is goeie tradisies, en dit help ons om geanker te wees in waar ons vandaan kom. En dit is daarom nie vreemd dat tradisie so 'n belangrike rol in godsdiens en in teologie speel nie. Dit is ook gevaarlik, want jy sien, tradisie maak reëls. En soms wil ons hierdie tradisionele reëls wat ons gemaak het, en miskien kan u paar van daai tradisionele reëls in die eie godsdienservaring identifiseer. En miskien moet jy probeer om van daardie tradisionele godsdienstreëls in u eie godsdienservaring te identifiseer. Maar ons maak hierdie reëls en ons plaas hierdie tradisionele reëls wat ons gemaak het, hierdie teologiese reëls
plaas ons oor die Bybel en ons sê, sien, dit is wat die Bybel leer. Maar dit is nie noodwendig so nie. En dit is belangrijk dat ons moet kan onderskei tussen goeie en gesonde traditie en wat die Bybel sê. En ook slegte traditie. Want die sien selfs goeie traditie is nie noodwendig Bybels nie. Dit is nie nodig om op te hou met daardie goeie tradities, net omdat dit nie in die Bybel voorkom nie, maar is belangrik om te kan identificeer dat my tradities, die dinge waarin ek vashou, nie noodwendig vir die volgende persoon van selfde belang gaan wees nie. Die Bybel en die Bybelse boodskap aan die ander kant is universeel van die selfde belang. Maar my tradities, dinge wat vir my belangrik is en baie keer my godsdienstbelewenis en uitlewing, hoef nie altyd dieselfde te lyk as die man langs my sin nie. Jesus waarsku in Markus 7 vers 1 tot 13 teen menslike tradisies en sê dat menslike tradisies kan nie die plek bo God se woord vind nie. En God se woord moet uiteindelik die finale sê hê oor wat reg en wat verkeerd is. Ook Paulus in 1 Korintiërs 11 vers 2 en 2 Tessalonisense 3 vers 6 maak die stelling dat hulle het nie menslike tradisies geleer nie, maar dat dit wat die kerke by hom geleer het, die woord van God was. En dit moet kan onderskei word van menslike tradisie. Geliefdes, selfs goeie tradisies kan nie die plek van Gods woord inneem nie. Watter dinge doen ons as 'n kerk wat as traditie geëtiketeer kan word? Het is belangrijk om hierdie vraag te vraag, want dit beteken dat die volgende aanbiddingsgroep nie noodwendig aan hierdie selfde traditionele aanbidding sal deelneem as ons nie, maar dit is nie te sê dat hulle verkeerd is nie. Ek wil jy aanmoedig om tyd te neem en oor jy eie tradities te dink en om seker te maak dat die lens wat jy op het, waardeur jy die skrif lees, nie deur traditie beïnvloed word nie. Goeiemôre en geseënde Sabbat. In maandag se les kyk ons na ons ervaring of ons ondervinding met die Here. Nou, soos jy weet, my ondervinding met die Here is net dit, my ondervinding met die Here. Wanneer ons met mense gesels oor ons leerstellings oor die Sabbat, oor die toestand van die dood of wat ook al dit mag wees, kan dit 'n stryery voortbring. Maar wanneer ek vir iemand vertel van my ondervinding met die Here, kan niemand daar oor stry nie, want dit is my ondervinding, dit is my werklikheid. Nou, wanneer ons dink aan 'n ondervinding met die Here, wat is dit waar ons dink? Ons kan soos miljoene mense sê, ek glo in God. Maar is dit werklike ondervinding? Ons lees in Handelinge 19 van die sewe seuns van Skeba, wat geweet het van God, wat soos miljoene mense kon sê, ons glo in God, maar het hulle ondervinding met die Here gehad? Was hulle, ons glo in God, iets werkliks? Was daar iets verder daaraan? Het dit betekenis gehad? Ons kyk na Paulus, wat Saulus was, wat ook gesê het, ek glo in God, maar wat verander het die oomblik toe hy 'n werklike ondervinding met die Here ondergaan het. Psalm 34 vers 9 sê vir ons, smaak en sien dat die Here goed is. Welgeluksalig is die man wat by ons skuil. Smaak en sien dat die Here goed is. Hy verlang van ons om daardie ondervinding met hom te hê. Jesaja 26 vers 3 en 4 sê vir ons, U sal 'n standvastige gesindheid in volle vrede bewaar, want hulle vertrou op U. Daardie ondervinding moet verander van kopkennis na hartkennis, na vertroue, na 'n verhouding met die Here. Hoekom het ons 'n ervaring met die Here nodig? Hoekom kan ons nie net weet van God nie? Hoekom kan ons nie net sê, ek ken Paulus en hy praat van Jesus, so ek weet van daai Jesus van hom. Hoekom is dit nie vir ons genoeg nie? As ons kyk na Romeine 2 vers 4, dan lees ons,
Of verag jy die rykdom van sy gedurenterendheid en verdraagsaamheid en lankmoedigheid, omdat jy nie besef dat die gedurenterendheid van God jou tot bekering wil lei nie. Godse doel is bekering vir ons. Hoekom het ons bekering nodig? Want sonder bekering is daar nie vir ons verlossing nie. En ons lees in Titus 3 vers 4 en 5 van hierdie verlossing wat saam met bekering kom. Ervaring met Jesus. My ervaring van elke dag, want wanneer ek in die verlede 'n pad met hom gestap het, weet ek hy is goed en getrou. Ek het hom gesmaak en ek het gesien dat hy goed is. So ek weet hy gaan my vandag ook dra. Ek weet hy gaan my môre ook kan dra. En dit is ongelooflik belangrik. Maar die bottom line is in daai ervaring wat ek het met hom, lê my verlossing. Want in daai ervaring wat ek het met hom, lê my bekering, my verhouding met hom. En daarin lê my verlossing. Baie dankie. Goeiemôre broers en susters. Hoop dat dit goed gaan met elkeen van julle. Ek verlang en ek mis julle. En ek sien daarna uit om julle weer almal by die kerk te sien. Dit is weer eens vir my vanoggend 'n besonderse voorreg om met julle die lesstudie te deel. En ek bied Dinsdag se les aan wat dan handel oor kultuur. 'n Baie belangrike les natuurlik. Maar voordat ons daar kom, kom ons lees eers die teksvers wat daarmee saamgepaard gaan vir Dinsdag. En dit kom uit 1 Johannes 2 vanaf vers 15 tot 17. Moenie die wêreld lief hê of die dinge wat in die wêreld is nie. As iemand die wêreld lief het, dan is die liefde van die Vader nie in hom nie. Want alles wat in die wêreld is, die begeerlikhede van die vlees en die begeerlikhede van die oë en die grootsheid van die lewe, is nie uit die Vader nie, maar is uit die wêreld. En die wêreld gaan verby in sy begeerlikhede, maar hy wat die wil van God doen, bly vir ewig. Ja, ons almal behoort aan 'n kultuurgroep en ons kan dit nie vryspring nie. En binne in hierdie kultuurgroepe word ons van kindsbeen af gevorm. Daar is sekere tradisies en sekere waardes binne in hierdie kultuurgroepe. En dit is dan ook natuurlik uit hierdie kultuurgroep wat ons God se woord lees en dan ook interpreteer. Met die val van die sonde ook, is elke kultuurgroep besoedel met sonde en natuurlik ook onderhewig aan God se oordeel. En elke kultuurgroep is wêrelds. Dit is deel van hierdie wêreld. Hierdie gebruike en tradisies wat binne in hierdie kultuurgroepe is, is nie noodwendig altyd sleg nie. Hulle kan ook baie keer voorkom as mooi, as iets edels en as iets nuttigs. Maar so het ou antieke Israel dan natuurlik ook hulle eie kultuur gehad. Maar hulle, ons lees in God se woord dat hulle bly vry het na hulle heidense bure wat ook hulle eie kultuur gehad het met heidense praktyke en afgodsdienste. En voortdurend het Israel hulle self skuldig gemaak daaraan, aan hierdie afgodsdienst wat deel was van die heidense kulture. En hulle het die toorn van God laat ontvlam oor hulle. Die Here het hulle deurgangs gewaarsku om nie daaraan mee te doen nie, maar deur hulle hardkoppigheid het hulle bly meedoen aan hierdie heidense praktyke wat deel was van daardie kulture. Nou ja, die vraag ontstaan dan natuurlik, is 'n kultuur verkeerd? Nee, die Here het ons geskape binne in ons kultuur. Of ons Afrikaner, Jood, Griek, Turks of wat ook al mag wees. Die kultuur self is nie verkeerd nie. Dit is sekere elemente en tradisies wat oor tyd heen ontwikkel is in hierdie kultuurgroepe wat die probleem skep. Dit is wanneer ons sekere tradisies en elemente binne in hierdie kulture verhef tot aanbiddingsstatus waar die probleem kom. Dit is hierdie verheffing van sekere elemente en dan waar ook dit ook afgedwing word op ander mense. Ons moet die woord van God toelaat om binne in ons te werk, om ons aan te spreek binne in ons kultuurgroep. Ons moet toelaat dat die Heilige Gees tot ons spreek en met ons werk, sodat ons karakters veredel kan word en dat ons eintlik verander word en 'n hemelse kultuur, 'n koninkrykskultuur aanneem met sy waardes, met God se waardes en tradisies.
traditie dalk is nie die regte woord nie, maar met Godse waardes, 'n hemelse koning, 'n koninkrykskultuur. Die wêreld, wat bied die wêreld vir ons? Die wêreld bied liefde vir genot, status, rykdom, selfverheffing, aansien en sulke dergelike dinge. En dit is dan ook in hierdie tyd van die Grendelstaat wat ek dit gesien het, waar mense kla, dag na dag kla op die sosiale media, hulle kan nie meer nie. Hulle sien daarna uit dat hierdie Grendelstaat moet beëindig word, want dan gaan hulle die grootste straatpartytjies hou, hulle gaan weer terug na die clubs en die pubs toe, en hulle wil hulle self net te buite gaan en hande uitruk. En mens kry die idee dat hulle wil weer oorboord gaan, en hulle is verslaaf, hulle ly aan hierdie onttrekkingssymptome, want hulle is verslaaf aan hierdie liefde vir die wêreld. En ek wil graag dan ook afsluit met Ellen White se gedagte aan die einde van ons teksboekie. Sy skryf die volgende: die volgelinge van Christus moet hulle van die wêreldse beginsels en belangstellinge afskei, maar hulle moet nie van die wêreld afsonder nie. Die Verlosser het voortdurend met die mense verkeer, nie om hulle aan te moedig in iets wat nie volgens die wil van God is nie, maar om hulle te verhef en te veredel. Kom, laat God se woord en die Heilige Gees ons karakters en ons waardes veredel. Ek sluit hiermee af en ek wens aan elkeen van julle 'n geseënde Sabbat en liefde en groete toe. Geniet julle dag. Goeiemôre. Vanoggend gaan ons voort met die vier aspek van ons studie wat ons opinie of siening van die Bybel as die gesaghebbende autoriteit van teologie kan beïnvloed. Dis is die deurlopende tema deurgaans, die autoriteit en geloofwaardigheid van die Bybel. Net so ook deur die geskiedenis was dit ook die tema van filosowe en wetenskaplikes. Die Romeinse kerk se onderdrukking en verdraaiing van die woord en die waarheid het hierdie soeke na die waarheid en menswaardigheid tot gevolg gehad. Dit alles bring ons by vandag se tema, rationalisme. Nou eers 'n bietjie agtergrond hieroor. In 1637 skryf die Franse filosoof of wetenskaplike René Descartes 'n boek, Discours of Method. Hy kom tot die gevolgtrekking: Cogito ergo sum. I think, therefore I am. Ek kan dink, ek is menswaard, ek bestaan. 'N Fantastiese resultaat, want dit begin na die reis na vryheid van denke. Vryheid van 'n mens, nie gebonde deur denke en deur die kerk nie. Bekend as die vader van moderne filosofie, het hy groot impak op die verloop van geskiedenis. En teen die einde van die verligting in die 18de eeu, het rede veral in die westerse beskawing 'n nuwe rol begin vervul, wat die denkvermoë en die korrekte gevolgtrekkings onder groot druk geplaas het. Is dit nie interessant hoe dat die duivel 'n konsep kan gebruik en omdraai tot sy voordeel, want dit is presies wat gebeur het. Kom ek verduidelik. Ons kry twee sienings oor die oorsprong van kennis, oftewel die hoofbron van kennis. Aan die een kant, sensoriese gewaarwording, met ander woorde waarheid, is iets wat jy sien, sensories ervaar, ek sien dit, dit is waar. Die Bybel is 'n verslag van sensoriese ervarings. Ek lees van ander se sensoriese ervarings en aanvaar dit as waarheid. Aan die ander kant het ons weer eens rede. Waarheid is intellektueel, nie sensories nie. Rede is die maatstaf vir alle waarheids en toetsings en die norm vir waarheid. En alles buig voor hierdie nuwe gesag, selfs die kerk en die Bybel. Met ander woorde, alle wonderwerke in die Bybel, al God se bonatuurlike handelings, Jesus se maaglike geboorte en sy liggaamlike opstanding, die 60 step skepping, val almal onder die byl van die rede. God het vir ons die vermoë gegee om te kan dink en redeneer, besluite te neem, alhoewel hulle nie altyd reg is nie. Elke menslike aktiwiteit en elke teologiese argument toets ons vermoë om te kan dink en gevolgtrekkings te maak. Hierdie gevolgtrekkings word sterk beïnvloed deur ons tradisie, ons ervarings en ons kultuur.
Om die waarheid te sê, is selfs ons redeneringsvermoë deur sonde aangetast. Ons dink ons is vry om te dink, maar die rede en of rationalisme het ons gevangenis gemaak. Ons denke, redeneringsvermoë moet onder die heerskappy van Christus gebring word, want ons verstand is verduisterd en vervreemd van God. Efesiërs 4 vers 18 lees as volg: Mense wat verduister is in die verstand en vervreemd van die lewe van God deur die onkunde wat in hulle is, vanweë die volharding van hulle hart. Die rede maak die stryd binne in my stil, die rede stil die Heilige Gees. Alleenlik wanneer ons God se openbaring as die hoogste gesag in ons lewens aanvaar, nie die mensrede nie, soos dit geskrywe is in die God se persoonlike woord, en ons gewillig is om wat in die Bybel geskryf is te gehoorsaam, slegs dan sal ons begin rationaliseer of reg begin dink. Geniet die res van die dag. Tot ziens. Goeiemôre aan elkeen van julle. Baie welkom by die weeklikse lesstudie. Ek lees graag vir ons Johannes 1 vers 1 en dit sê: In die begin was die woord en die woord was by God. En die woord was God. Hy was in die begin by God. Alle dinge het deur hom ontstaan en sonder hom het nie een ding ontstaan wat ontstaan het nie. Ons weet dat die Heilige Gees die hele skrif geïnspireer het. En sonder God sou die Bybel nie geskryf kon wees het nie. Daarom ag ons as Adventiste die Bybel hoor as tradisie. Die Bybel en die Bybel alleen is die hoogste bron wat geraadpleeg kan word om geestelike vrae te beantwoord. Kom ons gaan na Lukas 9 vers 20 toe. En het sê: En hy sê vir hulle, maar julle, wie sê julle is ek? En Petrus antwoord en sê, die Christus van God. Hierso praat hulle van Jesus Christus as die Messias. Kom ons gaan kyk na 1 Johannes 4 vers 1. En dit sê, geliefdes, glo nie elke gees nie, maar stel die geeste op die proef of hulle uit God is. Want baie valse profete het in die wêreld uitgegaan. Daar moes 'n rede gewees het hoekom Jesus ons gewaarsku het teen sulke dinge. Ons hoor van baie mense wat sê dat die Heilige Gees met hulle gepraat het. Maar is dit werklik die Heilige Gees wat met hulle gepraat het? Die Bybel is ons enigste fondasie. As die struktuur en die fondasie nie in eenheid met mekaar is nie, kan 'n mens mos nie 'n huis bou nie. Soos wat ons tyd in die skrif spandeer, kan die Heilige Gees en net die Heilige Gees die skrif vir ons openbaar. As ons gaan lees in 2 Petrus 1 vers 20 tot 21, sê dit baie, baie duidelik. Terwyl jy veral moet weet dat geen profesie van die skrif 'n saak van eie uitlegging is nie, want geen profesie is ooit deur die wil van die mens voortgebring nie, maar deur die Heilige Gees gedrywe, het die heilige mense van God gespreek. Die Heilige Gees gaan nie teen sy eie woord gaan nie. Daarom moet dit getoets word. God is onveranderd. Baie dankie. Tradisie, wedervaring, kultuur en rationalisme en die Bybel is alles teenwoordig wanneer ons die woord van God bepeins. Die beslissende vraag is, watter van hierdie bronne het die finale seggenskap en die grootste gesag in ons teologie? Dit is een ding om die Bybel te verklaar, maar dit is heeltemal iets anders
om die Bijbel deur die bediening van die Heilige Geest toe te laat om op ons leven in te werk en te verander. God het in sy woord aan mense die kennis toevertrou wat nodig is vir die saligheid. Die Heilige Skrifte moet aangeneem word as een gesaghebbende, onfeilbare openbaring van sy wil. Dit, die Heilige Skrifte, is die maatstaf van karakter, die openbaarder van leerstellings en die toets van die geestelike lewe. Die Groot Stryd, bladsy 9. Ons liefdevolle Hemelse Vader, dankie vir u woord. Ons vra dat u ons sal help om die lense waardeur ons u woord lees te identificeer en dat ons seker sal maak dat niks beïnvloed ons lees van u woord negatief. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen.